Hierdie is Landbou Weekblad se weerwenoot video vir Hoëveld. In kort, humiditeit bereik hoogtepunte teen 100%. Risiko vir swamdruk is hoog. Hier is die besonderhede. Sedert Januarie het ons 753 mm reën gehad, 62% meer as die 5-jaar gemiddelde. Groeigraad dae sedert Januarie staan op 971. Dit is 22 graad dae laer as die 5-jaar gemiddelde. Die laagste temperatuur wat voorspel word, is 5,1 grade. Die hoogste is 20,1 grade. Die grootste dag tot nagwisseling is sowat 14 grade, matig en binne normale grense. Geen reën word die week verwag nie. Al die vog kom uit besproeiing. Die ergste winddag is Dinsdag met ongeveer 10,3 km/h. Vermy spuit op daardie dag. Die res van die week bly onder 15 km/h. Let op: windrigting, windvlae, temperatuur, humiditeit en delta T voor jy spuit. Verdamping is die hele week onder 4 mm. Waterbehoefte is matig. Huidige skedules behoort gemaklik te werk. Humiditeit is meestal hoog en blaarnatheid gaan Vrydag laag bly. Dus is die kans vir hoë swamdruk matig. Hoë risikoblokke is die eerstes om te wys as toestande verander. As jy een ding doen, oorweeg dit om die stil, droë weer te gebruik vir 'n voorkomende swamdoder toediening. Hierdie weerinligting is gebaseer op werklike data vanaf meetostasies. Die data word deur TerraClim skoongemaak en geverifieer. KI-interpretasies word deur grondwaarheidsdata onderlê, aangedryf deur Villa Crop Protection. Hierdie verslag is met die hulp van kunsmatige intelligensie gegenereer en is nie professionele advies nie. Gaan na weather.villacrop.co.za en kies die weerverslag vir jou streek.